Dit is vandag veronderstel gewees om ons eerste dag te wees wat ons weer by mekaar kom, maar dit is binnen die wil van die Here so beskik dat het nie die dag is waarop ons saamkom nie, en die hoktydperk is verleng, en ons hoop om mekaar in so 2 weke weer te sien. Maar as dit nie is nie, dan aanvaar ons ook dit binnen die wil van die Here. Kom ons raak rustig voor die Here en ons bid saam. Here, dankie vir hierdie dag en dankie vir u groot genade teenoor ons, dat u met ons is, selfs nou. En ons wil bid, Here, dat u ons sal help om nie mismoedig te word, omdat hierdie ding nou langer aanhou as wat ons gedink het nie. En terselfde tyd dat ons nie sal kwaad word of angstig sal word oor wat ook al in ons lewe gebeur nie, maar dat ons sal vashou in die hoop wat ons het, wat vasstaan tot in alle ewigheid. En daardie hoop is u, wat vir ons genadig is en wat vir ons lewe gee, wat nie net nou is nie, maar vir ewig. En ons bid, Here, dat u vir ons deur hierdie tyd sal dra. Help ons ook om die dinge te leer wat u ons wil leer deur hierdie tyd, en daarvoor bid ons dat u ook met ons sal wees vandag wanneer ons na die skrif kyk. Help ons deur die Gees om die waarheid van die woord te begryp. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Maak julle Bybels oop by Hebreërs hoofstuk 12, Hebreërs hoofstuk 12, en ons kyk vandag na vers 5 tot en met vers 11, Hebreërs 12 vanaf vers 5 tot 11. En julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as kinders, as seuns spreek. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. Want die Here tugtig hom wat hy lief het, en hy kastig elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar wat die vader nie tugtig nie? Maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Verder, as ons vaders na die vlees as geskeide kastyders gehad het, en ons het hulle in ontzag gehad, moet ons nie veel meer aan die vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie. Want julle het dan ons wel as hulle, verskoning, want hulle het ons wel vir 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig. Maar hy, dis God, tot ons best wil, sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. Nou lyk elke tugtiging of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit egter die vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Sover die geleesde gedeelte. Daar is min twyfel dat die Here geregtig is om te oordeel oor die ongelowiges in hierdie wêreld. En ek dink dis presies wat hulle op hierdie oomblik ondervind tydens hierdie pandemie, God se oordeel. Ek bedoel, kyk na die wêreld rondom ons en vertel vir my, is dit nie reg van God om oordeel te bring oor die boosheid wat ons beleef nie? Hierdie wêreld waarin goed sleg genoem word en sleg goed. Hierdie wêreld waarin daar neergekyk word op mense wat reg doen en sonde word aangemoedig. Die vraag vanoggend wat ek graag wil hê ons moet oor gesels, is eerder die vraag waarom raak hierdie dinge ons? As God dan besig is om sy toren af te reën op die ongelowiges, hoekom lei ons as gelowiges? As ons word ook gehok, is dit nie. Ons as Christene word ook siek. Daar is selfs Christene onder die wat sterf. Ook ons verloor ons inkomste, so ons ly ook. En tog weet ons dat God straf nooit sy kinders nie. En so hoekom ly ons? Nou, terwyl dit so is dat God oordeel nooit sy kinders nie, is daar tye waarin die Here sy kinders tugtig. En terwyl oordeel voortkom vanuit God se toren, kom sy tugtiging van sy kinders voort vanuit sy liefde.
En ek denk, dis wat ons as Christene op die oomblik beleef, Godse tuchtiging uit liefde. Is en as gelowiges is ons bereid om leerstellings in theorie te aanvaar. Maar ons sukkel wanneer dit by die praktyk kom om hierdie dinge toe te pas. As ons in situasies kom waar dinge vir ons moeilik is en ons moet hierdie theorie toepas, dan sukkel ons. Ons mag hierdie leerstellings goed verstaan. Maar ons pas dit nie toe wanneer die moeilikheid kom nie of ons vergeet van wat ons geleer is wanneer ons in tye van probleme is. En dis niks niets nie, vertel die Hebreërs skrywer vir ons. Hierdie ding het ook in die Bybelse tyd gebeur. Kyk wat sê hy daar in vers 5. Hy sê, en julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns spreek. Nou ons ken daai lering, is dit nie? Ons ken daai leerstelling, die leerstelling van aanneming tot kinders. Ons is Godse kinders, ons weet dit toch. Nou, sekere dele van ons kindskap onthou ons graag. Daar die dinge wat ons as goed bestempel, dinge soos Godse beskerming, Godse seëninge, Godse voorsiening vir ons. Maar ons is geneig om te vergeet dat daar ook dele is soos tuchtiging, want ons vind hierdie dinge, want ons dink hierdie dinge is nie vir ons goed nie. Maar tuchtiging is goed. En ons het nodig. En terwyl dit nie vir ons lekker is nie, is hierdie dinge belangrik. En dis waarmee die skrywer van Hebreërs vir ons vandag wil help. Hy wil help op dat ons hierdie ding verstaan. En so die vraag wat ons teks vandag wil antwoord is, waarom lei Christene dan ook in hierdie moeilike tye, in tye soos die corona-pandemie? En ons sal sien, die rede is, want God tuchtig die wat hy lief het. As ons nie getuchtig word deur die Here nie, wat beteken dit dan? As ons wel getuchtig word deur die Here en ons luister nie, wat beteken dit? Wel, die skrywer van Hebreërs gaan verder en sê, ons moet nie die tuchtiging van die Here as gering ag nie. Moet nie geskok wees dat die Here ons tereg wys nie. Want wanneer die Here ons tuchtig, dan doen hy dit nie uit haat nie, hy doen dit juist vanuit sy liefde. God tuchtig die kind wat hy aanneem, sê die teks. Dis nie omdat hy ons verwerp nie. Nee, hy tuchtig juist om te toon dat hy ons aangeneem het as sy kinders. En as God ons dan nou nie aangeneem het nie, wel dan leer die skrif vir ons in plekke soos Romeine hoofstuk 1, dat God ons sal oorgee aan ons liste. En dat daar die liste, hy ons sal oorgee aan daar die liste, totdat die mate daarvan bereik is. En dan sal God op hulle afkom in sy toren en sonder enige genade. Maar dis nie wat God doen met die gelowige nie, hy tuchtig ons in liefde. Op tye doen hy dit, want dit is nodig. En dit word nie aangevier deur Godse toren nie, maar deur sy liefdevolle besorgdheid oor ons. En terwyl dit seer maak vir 'n tyd, is dit slegs vir 'n tyd. En dit lei tot geregtigheid. Dit lei die kind van God na 'n plek waar hy hom bekeer van sy sonde en vergifnis vra vir dit wat hy verkeerd gedoen het. En so ek wil vandag hier, ons moet kyk na drie redes waarom God die gelowige tuchtig. Die eerste rede waarom God die gelowige tuchtig is dan om hulle te toets. Dit is om te toets, is ons eerste hoofpunt. En daarvoor kyk ons na vers 7 en 8. Vraag 7 en 8. As julle die tuchtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar wat die vader nie tuchtig nie? Maar as julle sonder tuchtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. So kom ons vergeet vir 'n oomblik wat die effek van hierdie virus op die ongelowige wêreld is. Kom ons vra vir onsself, wat is die boodskap wat God vir die gelowiges het in hierdie tyd?
Wat is die doel hiervan vir die kerk, vir my en vir jou en vir die ander gelowiges wat ons ken of nie ken? Hoekom affekteer hier die dinge ons? Ek hou van hoe John Owen dit stel, hy sê, hierdie probleme is 'n teken. Het teken nie van Godse ontevredenheid nie, maar van sy vaderskap. Nie van sy afzijdigheid nie, maar van sy nabijheid. Nie van sy vergeetachtigheid nie, maar van sy toegewijdheid aan die welstand van sy kinders. Hy sê, deur 'n kind toe te laat, om aan te gaan sonder om te tuchtig, doen groot skade aan 'n kind. Nou, ek moedig nie aanranding aan nie, maar in dieselfde asem sê ek dat dissipline deur 'n goeie pak sla is nie net goed nie, dis bybels. Dit leer vir 'n kind wat is aanvaarbare en wat is onaanvaarbare gedrag. Ek dink baie van die wêreldse probleme vandag, vooral die morele verval, is juist verwant aan ouers se versuim om hulle kinders behoorlik te tug. Maar daarvan kan ons God nie beskuldig nie. Jy sien, God is 'n goeie vader wat ons lief het. Hy het ons uitverkies. Hy het ons verlos uit sy genade. Ons is kosbaar in sy oë. En so daarom sal hy nie toelaat dat ons afdwaal in die sonde, sonder om ons te tuchtig, deur om ons terug te bring op die regte pad nie. En daarom ondervind ons beproewinge en ongemaklikhede uit sy hand. Luister vir 'n oomblik, wat sê die Here vir Israel oor daardie 40 jaar in die woestyn in Deuteronomium 8 vers 2 en 3. Hy sê, en jy moet dink aan die hele pad waarlangs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het tot jou verootmoediging en beproewing. Om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. En hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly en jou met manna laat eet, wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van God uitgaan. Jy sien, as ons nie sulke goddelike regstelling kry nie, dan sê die Hebreërskrywer vir ons, is ons onegte kinders. Dan is ons nie werklik Godse kinders nie. As God ons nie met tye met sy swaar hand tuchtig nie, dan is die vraag, is ons werklik Godse kinders? 'N Kind wat aan homself oorgelaat word, en nie gewys word wat reg of verkeerd is nie, dis 'n kind wat niemand lief het nie. En so hierdie is die eerste rede waarom God die gelowige tuchtig, om vir ons te wys dat ons is sy kinders en hy is lief vir ons. En daarom wat ook al ons, wanneer ook al ons op die verkeerde pad is, dan tuchtig God ons om terug te kom op die regte pad. En so die vraag is dan, ondervind jy God se tuchtiging of ondervind jy dit nie? Of los God jou uit? As God jou nie tuchtig nie, dan is dit moontlik dat jy nie sy kind is nie. Aan die ander kant, as God probleme oor jou pad stuur, omdat daar sonde in jou lewe is, en jy bekeer jou nie van daardie sonde nie, is dit weer eens 'n getuienis daarvan dat jy nie sy kind is nie. Of dat jy miskien 'n rebelse kind is, wat beteken dat die tuchtiging vir jou gaan swaarder word. Tuchtiging is dus 'n toets, is dit nie. As jy getuchtig word, is dit omdat God vir jou lief is, want jy is syne. Maar as God jou net achterlaat in jou sonde, dan beteken dit dat jy nie syne is nie. As jy die swaarder hand van God oor jou voel, is dit omdat jy nie luister nie. Wat beteken dat jy mag dalk ook nie syne wees nie. Of die tree ten minste op, soos een wat nie sy eie is nie, wat beteken dat God jou so swaarder tug. En so die vraag moet dan wees,
Wat is daar waarvan ons ons moet bekeer? As ons sy kinders is en hy tuchtig ons, wat is dit wat die Here wil hê ons ons moet self van bekeer? Misschien is die Here besig om vir ons te vertel dat ons flankeer te veel met die wêreld en hulle maniere. Misschien is die Here besig om vir ons te sê dat ons is nie bereid om op te staan vir dit wat reg is en getel te word terwyl die wêreld teen ons draai nie. Misschien probeer die Here vir ons sê, maar Christenskap het nie vir jou belang, is nie belangrik genoeg vir jou nie. Jy vind te veel plesier in die wêreldse dinge. Misschien is die Here besig om vir jou te sê dat jy te min tyd by hom en by sy mense spandeer, dat dit nie meer vir jou 'n prioriteit is nie. Dat jy besig is om te min te bid, te min Bybel te lees, te min tyd by die kerk te spandeer. En so hier is die werklike toets. Is jy werklik 'n kind van God? Is jy 'n gelowige of is jy nie? Want as die Here jou van tyd tot tyd tuchtig, dan wys dit juist dat jy sy kind is. Maar as jy sy kind is, dan sal jy jou bekeer van jou sonde en jy sal terugkeer na die Here toe. Dis die eerste ding wat die Here vir ons wil leer. Dis die eerste rede waarom die Here sy kinders tuchtig. Die tweede rede in ons teks is dan, dit is vir onderwerping. En daarvoor kyk ons na vers 9 en 10. Dit is vir onderwerping. Luister wat sê vers 9. Hy sê, verder, ons het ook ons vaders na die vlees as kastyders gehad. En ons het dan vir hulle ontzag gehad. Moet ons nie veel meer aan die Vader van ons geeste onderworpe wees en lewe nie? Kom ons stop vir oomblik net daar. Wanneer ons aardse vaders ons tuchtig, dan tuchtig hulle ons sodat ons ons aan hulle sal onderwerp. 'N kind kan nie doen wat hy wil nie, maar hy staan onder die gesag van sy ouers en dit maak sin doen dit nie, want 'n kind weet nie altyd wat reg en verkeerd is nie en God in sy groot voorsienigheid het vir elke kind ouers gegee om hulle te help om op die regte pad te kom en te bly. 'N kind mag begeer om iets te doen wat gevaarlik is of nie goed is vir hom nie en 'n goeie ouer sal hom stop. Want hy is onderwerp aan sy ouers gesag. Hy onderwerp sy kinders aan sy reëls en sy leiding. En op dieselfde manier dan, tuchtig God ons, althans, tuchtig die Vader van ons geeste, wat 'n beter vertaling is, ons ook. Hy doen dit deur ons te onderwerp aan sy wil, of om ons te onderwerp aan sy wil. Dis nie omdat God 'n kwaai God is wat net sy eie sin wil hê en wat sy eie wil hê nie. Nee, dis omdat hy lief is vir ons en weet dat sy wil is die regte weg vir ons om op te gaan. Dis 'n weg wat lei na die lewe. Sy weg is nie net vir lewe hier op aarde nie, maar dit is in besonder vir die ewige lewe en daarin daai laaste of nie die laaste twee woorde nie, maar in die einde van vers 9 vind ons daai twee woorde en lewe en dit praat van die ewige lewe. En daai lewe, die ewige lewe verwag gehoorsaamheid aan God. Nou ten spyte van oomblikke van rebellie lewe meeste kinders in onderworpenheid aan hulle ouers. Selfs hier in ons kultuur, waar rebelse kinders baie keer nie gedissiplineer word nie, lei God se voorsiening steeds baie kinders om hulle ouers te eer en te respekteer, maar dis meer waar van kinders wat reg getuchtig word deur hulle ouers. En so as gelowiges, as gehoorsame kinders van God, behoort ons God se groot wysheid te respekteer wanneer hy ons tug. Ons moet nie kla en mor oor God se tugtiging nie. Maar dit mag wees dat in die oomblik van beproewing, soos waar ons nou is, ons nie altyd verstaan hoekom ons hierdeur moet gaan nie. Maar ons moet God se oordele en God se integriteit in hierdie tye vertrou en weet dat hy sal vir ons goed doen en ons onderwerp aan hom en sy gesag.
In geloof moet ons vertrouwen dat alles ten goede sal meewerk vir die wat om lief het. In geloof moet ons samen die psalme sê, waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stilgemaak soos een gespeende kind by sy moeder. Soos gelowiges moet ons die Here vertrou, soos Petrus, wanneer hy sê, so laat ons dan ook die wat volgens Godse wil lei, hulle siele aan hom as getrouwe skepper toevertrou. Verneder jouself onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. En dit bring ons dan by die tweede deel van hierdie eerste, of hierdie tweede punt, en dit bring ons ook dan nou by die tweede vers, wat ons sal hanteer, vers 10. Wat sê vers 10? Dit sê, want julle het ons, want hulle, verskoning, het ons wel vir 'n kort tydjie na die beste van hulle vermoë getuchtig, die beste van hulle wete getuchtig, maar hy, God, tot ons beswil, sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. En wat hierdie vers vir ons leer, is dat terwyl Godse tuchtiging baie soortgelyk is aan die van ons ouers, is dit verhewe bo die van ons ouers op drie maniere, op drie wyses. Eerstens, sy tuchtiging is tot voordeel vir ewig en hulle is net tydelik. Luister wat sê die teks, hulle tuchtiging is vir 'n kort tydjie, sê die teks. Maar het ons gesien in vers 9, dat syne is tot ewige voordeel. Tweedens, die tweede wyse waarop God se tuchtiging verhewe is bo die van ons ouers, is dat die ouers tuchtig ons met gemengde en onperfekte motiewe. Somtyds tuchtig hulle 'n kind verkeerdelik of omdat hulle kwaad is. Maar God se tuchtiging is altyd heilig en tot ons voordeel. Dis vir ons beswil, sê die teks. Derdens, ons ouers tuchtig ons, sodat ons kan aanpas binne in die samelewing. Terwyl God se tuchtiging is, sê die teks, sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. Nou wat beteken dit? Wel, dit praat van die feit dat ons beide moet groei en heilig maak hier op aarde. Dis een van die redes hoekom die Here ons tuchtig, sodat ons moet groei en heilig maak. Maar dit is ook 'n vooruitkyk na ons ewigheid, 'n voorbereiding vir ons ewigheid. En dis waarom Paulus in Romeine 8 vers 17 sê, en as ons dan kinders is, dan is ons ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename saam met Christus, as ons namelijk saam met hom ly, sodat ons saam met hom verheerlik kan word. Want ons heilige leiding deur God, sy tuchtiging, is nie net gerig op die hier en nou nie, maar is gerig op die verheerliking saam met God vir ewig. En so hier is dan die tweede rede waarom die gelowiges deur God getuchtig word. Dis om ons te bewys as egte kinders, dat ons nie onegte kinders is nie. Godse tuchtiging bring ons in lyn met sy wil, dit maak ons onderworpe aan God, dit onderwerp ons aan God. Dit leer ons die weg van heiligheid, waarin ons moet loop as ons die ewige lewe wil beerwe, want sonder heiligmaking sal niemand God sien nie. Probleme en leiding wat ons ondervind, soos op die oomblik, help ons om te verstaan dat God is God en ons is sy onderdane. Ons moet lewe om sy wil te doen, want sy wil is vir ons die beste. God tuchtig ons om te verhoed dat ons sal rebelleer en ongehoorsaam wees. Dit leer ons om God te eer en God te respekteer. En dit bring ons dan by ons laaste punt vanoggend. Die laaste rede waarom die gelowiges deur God getuchtig word is, dit is vir vrugbaarheid. Dit is vir vrugbaarheid. Luister wat sê vers 11, nou lyk elke tuchtiging of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit egter die vreugdevolle vrug van geregtigheid vir die wat daarin geoefen is.
Jy sien, dit is goed om vorentoe te kyk, na die heerlikheid wat op ons wag. En Petrus onder andere sê, juist dat ons dit voor oë moet hou, wanneer ons deur hierdie moeilikheid uitgaan. Maar ons moet nie dan vergeet, om hier en nou te leef, om God te verheerlik. En daarom is Godse tuchtiging nie net gefokus op die ewigheid nie, maar dit is ook gefokus op die hier en nou. Ons moet nou reeds lewe vir Godse eer. Godse tuchtiging vir ons is met die doel dat ons nou reeds in die Here die vrug moet dra wat by bekering pas. Die skrywer van Hebreërs verstaan wat ons op die oomblik ondervind. Op die oomblik beleef ons tuchtiging en dis onaangenaam. Niemand geniet het om getuchtig te word nie. Maar dit is soos wat ons maas altyd vir ons gesê het. Die slegte medisyne werk die beste, wel, dis nie altyd waar nie, maar in hierdie geval is dit. Dat die onsmakelike tuchtiging van God is vir ons tot groot voordeel, want dit lewer die vrugtevolle vrug, op die vreugdevolle vrug van geregtigheid op, sê vers 11. En wat beteken dit? Dit beteken dat ons nou, dit help ons om nou al reeds te lewe om God te verheerlik. Dit beteken nie soos sommige mense glo, dat ons ons eie verlossing kan bewerk deur ons lyding nie. Nee, wat sê die skrif vir ons? Die skrif vir ons, sê vir ons in Efesiërs 2, dat ons word gered uit genade, deur geloof en nie uit werken. Maar as God ons stigtig, dan lei dit ons daartoe om op te hou met die sonde. Dit lei ons daartoe om nederig voor God te leef. Dit moedig ons aan om God te eer in alles wat ons doen. En dit sê Jakobus vir ons, is die vrug van ware geloof. Want geloof sonder werke is dood. Paulus stel dit nog sterker as dit. Hy sê in 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 9 tot 11, sê hy die volgende, hy sê, as julle weet julle, of tenminste weet julle dan nie, dat onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie? Moet nie dwaal nie. Geen oreerder of afgodsdienaar of egbreker of wellustige of sodomiet of diewe of gieraards of dronkaards of kwaadsprekers of rowers sal die koninkryk van God beerwe nie. En dit was sommige van julle. Maar julle het julle laat afwas. Maar julle was geheilig. Maar julle is geregverdig in die naam van die Here Jesus en deur die Gees van onze God. Luister wat sê Paulus. Niemand wat hier die dinge doen, niemand wat sonde doen, sal die ewige lewe hê wat in sonde leef nie. En gelowiges in Korinthe, julle het hierdie dinge gedoen, dis julle van wie ek praat, onder andere. Maar toe gebeur iets met julle. Iets het met julle gebeur, sodat julle dit nou nie meer doen nie. En wat is dit wat met julle gebeur het? Julle is gewas. Julle is geheilig. En baie keer kom daai wassery, kom daai heiliging deur tuchtiging. Dit is my persoonlike ondervinding en ek is seker baie van julle het al dieselfde beleef, dat tye van lyding, tye van probleme, tye van moeilikheid help ons om weg te draai van die sonde en om te draai na God. En julle is dan ook geregverdig in die naam van ons Here Jesus Christus en die Gees van God. Ek dink hier is twee aparte sake, reiniging en heiligmaking, is die doodmaak van sonde en die lewe vir geregtigheid. Maar ons geregtigheid is 'n aparte saak, waardeur ons gered word deur Jesus Christus en deur die Gees. Maar hier is die punt wat ek probeer oordra, dat God tuchtig ons, sodat ons die vrug van geregtigheid sal dra, sodat ons heilig gemaak sal word. Wat is dit wat ons uit hierdie teks vandag moet leer?
Wel, eerstens moet ons leer dat God tuchtig ons as 'n toets om te sien of ons sy kinders is. Hy tuchtig sy kinders uit liefde, nie uit haat nie. Hy straf, ja, die ongelowige uit toren, maar sy kinders tuchtig hy uit liefde. En as ons na sy tuchtiging luister, dan wys dit vir ons dat ons is sy kind. En as ons getuchtig word en nie luister nie, dan getuig dit dat ons nie sy kinders is nie. As ons nie getuchtig word nie, dan is dit omdat God ons oorgegee aan ons liste, dan is ons ook nie sy kinders nie. Maar het mag ook wees dat God jou mag tuchtig en jy nie luister nie, omdat jy, terwyl jy sy kind is, in rebellie is. En dan sal God die tuchtiging nog swaarder maak. Tweedens, tuchtig God ons om ons te onderwerp aan sy wil. Hy wil hê ons moet aan hom gehoorsaam wees, hy wil ons aan hom onderwerp. En dis nie omdat hy 'n arrogante God is, wat net sy eie wil hê nie. Nee, dis omdat hy weet sy wil is vir ons die beste, en omdat hy weet dat alles buitekant sy wil is die weg van vernietiging. Sy weg is die pad na die ewige lewe. En laastens, God tuchtig ons, sodat ons vrug sal dra. Hy wil hê ons moet vrug dra wat by ons geloof pas. En dis daar die vreugdevolle vrug van geregtigheid. Wat beteken dit? Dit beteken dat ons moet lewe, in ons lewe moet soek om God te verheerlik in alles. Dit beteken dat ons meer tyd in gebed sal spandeer, dat ons meer tyd in sy woord sal spandeer, meer tyd onder sy mense sal spandeer. Dat ons God belangriker sal ag as enigiets anders. Dat ons die sonde sal haat en sal strewe om die wil van God te doen. Jy sien, broer en suster, God praat met ons deur hierdie koronavirus. Ja, God praat met die ongelowiges. Maar God praat ook met ons. Nou, as God met ons praat, laat ons dan hoor wat die Gees van God vir die gemeente sê. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir wie u is. En dankie dat u ons tuchtig uit liefde. Ons bid, Here, dat u vir ons sal help deur die Gees om te leer wat u vir ons wil leer in hierdie tyd. Help ons om met meer ywer te werk om u te verheerlik. Help ons om seker te maak ons is u kinders en daarom juist dat ons in gehoorsaamheid aan u sal lewe. Help ons, Here, om te sien dat u is nie 'n kwaai God nie, maar dat u ons wil rig volgens u wil, omdat u wil vir ons die beste is. En help ons dan ook, Here, om te sien dat ons te verantwoordelikheid om vrug te dra wat by ons bekering pas. En sodoende, Here, moet ons meer tyd aan u spandeer, moet ons u verheerlik in alles wat ons doen, en moet ons ook gereeld saamkom as gelowiges. Ons bid, Here, help ons in hierdie dinge, want ons is swak. Amen.